Skakel in by In die Tonnel hierdie week. Daar's 'n groot klomp sportaksie waarna ons kyk. Ons gesels weer met afrigters. Ons hoor wat sê die spelers. Dis alles by In die Tonnel hierdie naweek wat Saterdag en Sondag op die sportvelde gebeur. Ons loer ook so wat op die Vrydag aand ook eintlik gebeur, en dit is nie net sokker nie, dit is rugby ook waarna ons gaan kyk. Sokker veral, groot ene, dit is Liverpool teen Tottenham Hotspur. Liverpool kan die liga wen as hulle Sondag wen. Ons hoor wat sê die afrigter van Liverpool en van Tottenham Hotspur. En ons gaan ook na die rugbyveld. Ons hoor wat sê Jake White oor die Bulle se kans. Hulle speel teen Glasgow Warriors. Mike Potgieter gee vir ons sy kundige mening oor van die ander rugby wat plaasvind, van die Lions en die Sharks en ook die Stormers wat in aksie is. Dan is daar ook vroue 6 nasie rugby. Dis die laaste wedstryd. Frankryk of Engeland kan daai titel nog wen. Daar's 'n groot tennis, Madrid Ope. Al die bestes in die wêreld op die tennisbaan is daar in aksie. Ons hoor wat sê Coco Gauff. Altyd lekker om die spelers se mening te hoor. Skakel in en hoor wat sê Coco Gauff, hoe sy dink sy kan vaar daar in Madrid. En dan ook op die golfbaan. Dit is ook 'n grote, een van die 5 grootes op die vroue tennis, op die vroue golfkalender eerder. En dit is Nelly Korda, die wêreld se nommer 1 vroue golfspeler, wat ook haar mening gee wat op die golfbaan kan gebeur. Natuurlik in Namibië 'n klomp sportaksie van sokker na rugby en 'n lekker groot rugby, en daar word ook uitsendings gemaak oor Saterdagmiddag veral. Dit is 'n wedstryd by Trasco United wat gebeeldsend word. So hoor kry al die inligting waarna mens kan inskakel. Dis internasionaal en in Namibië naweek op In die Tonnel.